is alles vir my. Jesus my heiland, hy is alles vir my. Hy is die lelie van die dale, ster. Jesus my heiland, hy is alles vir my. Hy sterf vir my sondes, sy bloed maak my vry. Hy skenk aan my blydskap, volkome vir my. Verander my lewe, my toekoms is mooi. Jesus my heiland, hy is alles vir my. Jesus my heiland, hy is alles vir my. Jesus my heiland, hy is alles vir my. Lelie van die dale, die bloedmonster. Jesus my heiland, hy is alles vir my. Jesus my heiland, Jesus my heiland, Jesus my heiland, hy is alles vir my. Die lelie van die dale, die bloedmonster. Jesus my heiland, hy is alles vir my. Die lelie My begroeting is in die mooie skoon naam van ons koning Jesus. Ek sien dat ek my siel 'n blye voorreg in die middaguur, halleluja, om u te kan begroet. Wie ingeskakel is, halleluja, wie my stem kan hoor. Wie ook so na die tyd, halleluja, na hierdie boodskap gaan kyk. Is 'n bly voorreg, halleluja, om u te kan begroet op hierdie Sondagmiddag. Terwyl God vir ons so goed is, halleluja, om ons weer eens op te wek, om ons weer eens die krag te gee, halleluja, om 'n dag deur te gaan. Daar is niemand so almagtig soos ons God nie. En ek sien in die middaguur is dit vir my nodig, halleluja, om met iemand te spreek met die volgende wat die Here my gee. En God sê vir my, praat met die volk vandag, halleluja, oor die bou van brûe. En die Here gee my die skrif in Johannes 4 vers 7. En ek sien God praat met my met die Samaritaanse vrou, halleluja, by die put wat gaan water skep het. En die woord van die Here sê vanmiddag, dat daar kom 'n vrou. Die woord lees as volg, daar kom 'n vrou uit Samaria om water te skep. En Jesus sê vir haar, gee vir my water om te drink. Want sy disippels het na die stad gegaan om voedsel te koop. En die Samaritaanse vrou sê vir hom, hoe is dit dat u wat 'n Jood is, van my vra om te drink terwyl ek 'n Samaritaanse vrou is? Die woord van die Here lees verder en sê, want die Jode hou geen gemeenskap met die Samaritane nie. En ek sien vanmiddag kom die Here en die Here is met my besig op pad hierna toe, halleluja, om te deel met die volk van die Here, om te deel met die wie na my kyk, om te deel met die wie my stem kan hoor, dat in hierdie tyd, halleluja, het ons nodig om brûe te bou.
Ons het nodig, halleluja, terwyl ons saamkom, maar ook nie saam is nie. Het ons nodig om nou geset te wandel. Ons het nodig om brû te bou, sodat ons brû kan oorsteek. En ek sien die vrou in die woord van die Here was 'n Samaritaanse vrou, en Jesus sê die woord van die Here was 'n Jood gewees. En die Jode en die Samaritane het geen gemeenskap gehad nie, maar nog steeds het Jesus gegaan en 'n vrou gevra van Samaria om vir hom water te gee. En dit maak vir my oop in die gees, omdat Jesus besig was op daardie tydstip, omdat die Samaritane en die Jode geen gemeenskap op daardie oomblik gehad het nie, het hy gegaan, halleluja, en sy plig gedoen om te begin aan die bou van brû. Daarom kom God by my en sê vir my, praat oor hierdie onderwerp, bou die brug. Ons het nodig om die brug te bou, want te veel kere is ons besig om weg te beweeg van mekaar. Te veel kere is ons besig om mekaar te kritiseer. Te veel kere is ons besig om te dink dat ek is beter as die ander. My God, halleluja, is die God. My God is al God. En ons vergeet, halleluja, terwyl ons dit so doen om lief te hê. Ons vergeet wanneer ons verklaar dat ons God, maak nie saak wie dit is wat dit verklaar nie. Wanneer ons verklaar dat ons God die God is, al een is wat gedien moet word, vergeet ons om lief te hê. Ons vergeet om liefde te gee. Ons vergeet dat ons God wat ons dien is liefde. In die middag hier praat die Here met my, halleluja, om met iemand te praat, om te begin om 'n brug te bou. Om te begin om 'n brug te bou, halleluja, van vergifnis. 'n brug te bou van liefde. 'n brug te bou, halleluja, waar ons mekaar nie oordeel nie. Om 'n brug te bou waar ons mekaar nie meer kritiseer nie. Maar om 'n brug te bou, halleluja, vir die doel van God, vir die doel van Christus, vir ons op hierdie aarde, om mekaar lief te hê. Ons is inderdaad in die middaguur op die aarde, halleluja, om die rede en die doel om lief te hê en om liefde te gee. In die middaguur sien ek dat God verlang van ons om te wandel soos Jesus. Ek sien in die middaguur sal dit nie maklik wees om te wandel soos Jesus nie. Want bekering, halleluja, sien ek in die middaguur is nie soos die naad in my broek nie. Bekering is 'n elke dag saak. Die naad in my broek, halleluja, is 'n perfekte saak. En die naad in my broek het ek nodig om seker te maak dat hy perfek is, nou gesny is, gestryk, halleluja, sodat ek my hand daaroor kan vat en dit nie sal pad gee nie. Maar ek sien in die middaguur is bekering nie soos die naad in iemand se broek nie, maar bekering is 'n elke dag saak. Ek het nodig om vandag beter te doen as gister en ook so môre beter te kan doen, probeer doen as vandag. En omdat ons mekaar moet lief hê, praat God met ons in hierdie onderwerp oor bou die brug. Ons het nodig om brû te bou, nodig om brû te bou as gemeenskappe, nodig om brû te bou as volke, nodig om brû te bou as rasse, nodig om brû te bou as gelowiges, nodig om brû te bou as die kerk van God vir een doel. En die doel van God is dat ons mekaar sal lief hê. As ek nie liefde het nie,
sal het my niks baat, halleluja, om te livestream, om met iemand te praat oor die woord van die Here wat God my gee, maar ek het nie liefde vir hulle wie ek dit aan oordra nie. Ek het nie liefde, halleluja, wanneer ek in die straat beweeg nie. Ek het nodig om te begin vanmiddag, halleluja, as die profeet van die Here, het ek nodig om te begin om die brug te bou. U het nodig om te begin om 'n brug te bou. God het net nodig vir 1, 2, 3 persone, soos dit volg, om net 'n begin te maak aan die brug. Begin 'n bou aan 'n brug van liefde. Begin 'n bou 'n brug van vergifnis. Begin 'n bou 'n brug, halleluja, waar ons sê dat hierdie is nie net vir my nie. Ek het nodig om dit te deel. Ek het nodig om dit te deel, maak nie saak met watter ras, halleluja, ek dit deel nie, maak nie saak met watter kategorie ons dit deel van gelowe nie. Maar ons het nodig en God wil hê in die middaguur dat ons gelowe brug moet bou. Kerke 'n brug moet bou. Gelowiges 'n brug moet bou. Gemeenskappe 'n brug moet bou. Maak net vanmiddag, halleluja, 'n begin aan die bou van die brug, halleluja. Die wat God jou vanmiddag aankla mee om aan te begin. Dit mag vir my wees om te begin met 'n vergifnisbrug. Dit mag vir u wees om te begin met 'n rassebrug. Dit mag wees dat dit die begin sal wees van iemand, halleluja, in die middaguur om te begin om die brug van gelowe te begin bou. Maar iemand is nodig. Ek begin vanmiddag. Begin saam met my vanmiddag, halleluja, om te bou aan die brug wat God u nou mee aankla om aan te begin om te bou. Dit mag wees die brug waarin ek my medemens meer liewer moet hê. Dit mag wees die brug waar ek my skoonmense moet begin aanvaar. Dit mag wees, halleluja, 'n brug waar ek my buurmense, ek en my buurmense, ons mekaar moet begin aanvaar. Maar ek het nodig, terwyl God my met die boodskap, halleluja, aankla, sal ek nodig het om te begin en so ook die voorbeeld te stel, om te lead by example en in die middagure, halleluja, te begin aan die brug, om die voorbeeld te stel vir my bure, die voorbeeld te stel, halleluja, vir 'n ander ras, vir 'n ander nasie, vir 'n ander denominasie, vir 'n ander geloof, halleluja, om te begin bou aan die brug. In die middaguur gaan my hart gaan uit, halleluja, vir iemand terwyl die Gees van die Here my nou so aankla, dat jy verlang gebed. Jy verlang gebed in 'n area in jou lewe. En ek sien terwyl die Here my die opdrag gee in Healing Through Faith Ministries, gee God my die opdrag, want dit is nodig om geloof te vat. En dit maak nie saak in watter area in jou lewe jy nodig het om geloof te vat nie. Maar wanneer jy dit so doen, halleluja, is dit wanneer jy die eerste voettree vorentoe gee. En so moet God vir jou deurkom. So moet God antwoord. So moet God genees. So in die middaguur, waar die Here my nou aankla, en daar is van diegene wat gebed nodig het, halleluja, gaan ek my nommer gee, halleluja. Dit is ook dieselfde nommer. Jy kan my daarop skakel, jy kan my daarop WhatsApp en jou gebed request kan jy my gee, halleluja. En ek sal vir u intree by die Vader. En ek kan u verseker dat God my gebed sal verhoor. God sal my gebed verhoor terwyl ek nou, halleluja, begin en bou aan die brug. Terwyl u, wanneer u my skakel, wanneer jy my WhatsApp vir die gebeds request, halleluja, u ook so begin
en bou aan die brug waar dit nodig is in u lewe om te bou. My nommer is 063 271 4011. En ek weet terwyl die Here my nou seën om ander te seën, seën God u. Wees geseënd in die middag en verklaar God vanmiddag as die een wie u lewe bestuur. En die God, halleluja, wat ons lewens bestuur, kom vir ons deur in die middag en die Here seën die mens.